Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie woensdagoggend. En ja, ons gaan voort met Kolosense 2. Kolosense 2 vanaf vers 11. Deur julle verbondenheid met hom, dit is met Jesus natuurlik, né? Is julle ook besny. Nie met die besnydenis wat deur die mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus. En dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Dit het by die doop gebeur, deur dat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom, is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God, wat hom uit die dood opgewek het. Vriende, hierdie teks help ons baie om te verstaan. Baie om te verstaan rondom die besnydenis, rondom dat dit nie vir gelowiges wat nie Jode was nie, betekenis het, dit het die betekenis verloor. Maar ook help het ons om die betekenis van die doop te verstaan. Die doop is die nuwe verbondsteken. Die doop het die besnydenis vervang, sê hierdie teks eindelijk, so wat in die Ou Testament die besnydenis gedoen het. En die reëls wat daarvoor gegeld het, is nou van toepassing op die doop. So toe julle gedoop is, is julle saam met Jesus begrawe. Toe julle gedoop is, is julle ook saam met hom opgewek. Ek dink ons is gelowiges, hegte min waarde aan ons doop. Dalk moet jy gaan kyk, dalk as jou ouers nog foto's het van jou doopgeleentheid, as jy as 'n baba gedoop is, moet jy bietjie gaan kyk na dit, dalk moet jy weer na jou doopsertifikaat gaan kyk. En besef, wat het daar gebeur? Jy is letterlik daar ingelyf in die gemeenskap van die gelowiges. Jy het letterlik daar, jy saam met Jesus begrawe, maar jy ook saam met hom opgewek. Jy is nou deel van die verbond. Jo, gaan leef as deel van die verbond. Kom ons bid saam. Heer Almagtige God, dankie vir hierdie kostbare teks. Dankie dat ons uit ons doopheid mag leef. Mag Here vergewe ons dat ons vergeet dat ons gedooptes is. Dat ons leef asof ons mense is wat nie gedoop is nie. Maar help ons om in hierdie evangeliese woord vas te hou. Tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, mag jy 'n mooi dag hê. Totsiens.